the old South Africa, and this is the new South Africa. Today, the new and the old South Africa go shopping. Check this. Check this. Believe it or not, that's me as the old man and Desmond playing my cheeky domestic. We created great chaos in a supermarket in Vogwel on the hunt for some empathy from the shoppers. Sorry, man. Sorry, ma'am. Opa, nie weer so maak nie. Kom. Sorry, his memory is not okay. Kom. Kom, Gela. Bon, ek gaan jou slat. Ek gaan jou slat. Ek gaan jou slat, man. Kom, opa. Oh, tata. Nee, man. Kita gebeet. He keeps on hitting me. He keeps on hitting me. Opa, kita gebeet. Kita gebeet. Sama hoe kwa. Wat is fout, oom? Nou, as jy, ek voel nie goed te hier. Nee. Dat sit ek daar op die rakke waar dit moet wees. Sorry, his memory is not alright. Kita gebeet. Opa, toe gaan ek met jou, man. Toe gaan ek met Hey, jou. en ek jou moe. Hy's my nanny. But when I take a step van hierso, ek wil dit in die trooi sit. Daar kom hy so. Hy van die kindie dat sal hy met hoe hy kom. Ek wil nie. Nou, wat wil oom mee, dan help ek oom. Ja, ek voel my rond. Ek vat die goede van die mense aan. Dan wil ek doen nie. Trooi sit. Toe Gela, kita junta. Die klap my al nie. Kaya nung, sorry tama eh. Ek wil sorry. Okay. Maar hy wil mos nie hoor nie. Wil nie hoor nie. Kom man. Sorry tama eh. Sorry tama man. Maar so goed is man. Ek het so baie werk. Brandewijn, hier is die brandewijn. Hier is die brandewijn. Ek kan regtig nie die vat nou. Hier is die brandewijn. Ek loop hard aan my man. Hier is die brandewijn. Kita junta. Oh, zeg maar, Ramos, dat is ook al vanaf. Ik wil dat stuk toon. Hou die stok vis. Mam, ek het nie gesit. Missis. Sorry. Missis. Hij is lang, maar alleen voel ik al moeilijk. Trana. Ek gaan Hey, nou. Au. Kita junta. Mana yang kita junta? Jaga. Hallo. Oh, tadi kita usap. Oh, si tadi lo tak? Je laat Hoe baie werk om te doen, hè? Dan spoil jy alles wat ek maak. Nee. Ja, dan moet nog niet slaan. Ek sê vir Billy van. Ja, zeg voor Billy. Hij moet al komen opvloeren voor mij, want anders ga ik al met die kinderen bij komen. Ik ga wel goed in 7 verschillende compartimenten verdelen. Zeg voor Billy. Billy, ik wil niet zeggen, nee, anders. Mijn vrouw. Oké, kom maar. Oké. Zeg voor Billy. Kau nak lapar. Oké, mama. Oké. Opa. Oh. Excuse me. His head is not... But Billy, Stop that, hey, stop. don't find me hitting me. He hitting me at my own people. No, he must not hit me, you know. Sorry, but he doesn't hear. Kom. Yeah. So baie werk. Au. Ek kan nou nie kom. Nee, niet genoeg van mij. Ja, but you don't listen to it. Kita junta. You must behave yourself. Okay. Definitely do. Oké. Irritating everybody. No. Ja. Just leave my stuff Oh, alone. Jota, mijn trolley. Kita pasal kami sisi man. In mijn Kau nak trolley. pasal kami, oi kita junta. Kita junta ya no. Kita junta. Je weet nog. Thinking like that. Dan, dit is... Oh, Hey, don't worry. Kita junta. hey, Hey, if you can't handle him, mevrouw, van die kinderen, dan slaat jij al een beetje. Nee, ik al een beetje. draai yourself now. Oké, kan ik een popel krijgen? Mevrouw, kom gou eens, kom. Nee, meneer, Wie is er? alsjeblieft, hou nou op. Wie was mijn naam? Leon Suster, ik jou weet al nog gehoord. Ach, je ligt. Is het Leon? En Desmond Dubai. Jy weet. En ek sal jou sommer klap. Ag nee man. Mevrouw, luister gou eens.
As ek nou, luister gou. Suster, ek kan jou slaap. Jy slaat my gou dan. Gee my hou. Kyk net gou in daai kamera van my. Ek sê vir jou, hier is die kamera, kyk daar. Kyk gou daar. Wat is jou naam? Jy kan maar huil, man. Ons het al baie mense sien uit. Ek sou nou weer vyf, maar wie wat mevrou? Wat is jou van? Mevrou Cloud, ons gaan vir jou 'n lekker vet. Jy moet hom nie so slaan nie. Ons gaan vir jou 'n lekker vet troos. Shame. Shows you some people still care. Hey,